Kleren word ook gekies op grond van een mens se begeertes. Enigeen kan kies om een rok te dra om professionaliteit te toon of om gemakkelijk aan te trek. Ander mag iets anders dra om te bevraagteken wat gevestig is. Aantrek is een onderhandeling tussen innerlijke waardes en begeertes, sowel als externe druk. Kleertheorie en die impact daarvan op selfvertrouwen. Kleertheorie gaan nie net oor voorkoms nie, dit het ook een neurologische en emotionele impact. Gebaseer op wetenskaplike onderzoek, kan visuele stimule soos kleurreacties in die amygdala veroorsaak, die deel van die menselijke brein wat verantwoordelijk is voor emotionele verwerking. Een kleerontleding, wat klere identificeer wat ons natuurlijke skoonheid verbeter, kan een gevoel van skoonheid binnen ons bevorder. Wanneer individue aangename klere dra, kan dit selfvertrouwen verhoog en dus aantrekkelijker voorkom. Daarbenevens dra klere subtiele boodskappe oor. Sommige klere dra gesofistikeerdheid en erns oor, terwijl ander openheid en creativiteit aandui. Selfs subtiele klere soos geel of groen kan helpen om een mens se vooruitsigte ten goede te beïnvloed en die emotionele reactie op klere te beklemtoon. Begrip van kleertheorie rus individue toe met een gereedskapstel om beide interne toestanden en externe interacties met zelfvertrouwen te navigeren. Critici voer echter aan dat die sielkundige impact van kleer oordryf kan worden. Kleereffekte kan aansienlik tussen individue verskil en word dikwels beïnvloed deur konteks, culturele achtergrond en persoonlijke ervarings. Die uitvoering van een kleeranalyse laat mensen goed voel oor hulself, vooral wanneer kleerkeuses met fysische eigenschappen soos vel en haarkleur geassocieer word.